Ons het so ruk terug het ons 'n minute to win it speletjies gehad by ons gemeente. En een van die speletjies was waar jy jou koekie op jou voorkop moes sit en sonder jou hande, net met jou gesigspiere, moes jy hom afkry tot binne in jou mond. En een van die klein seentjies in ons gemeente het gesien hoe ek dit doen en toe dit sy beurt was, toe het hy amper aan die huil gegaan, sê maar nee, ek kan dit nie doen nie, en ek het hom aangepor om dit te doen en sonder dat hy dit sien, toe die minuut begin, toe help ek hom om die koekie in sy mond te kry. En weet jy hoe groot was daardie kind, daardie seun se ekstase toe hy dit reg kry, want hy het gedink dit is net onmoontlik. Hy het dit vir sy pa gaan vertel, vir sy hele familie, dat hy dit reg gekry het om die koekie in sy mond te kry. En ek wil vandag met jou praat oor soveel dinge in ons lewe wat vir ons onmoontlik lyk. Daar's kere wat dit lyk asof ons finansies net nie gaan uitwerk nie. Dit lyk net asof ons huwelik nie gaan uitwerk nie. Dit lyk net of ons lewe nie gaan uitwerk nie. Dis 'n saak van onmoontlikheid. En weet jy wat baie keer gebeur dit, dat dit as dit vir ons as mens onmoontlik lyk en as dit vir ons nie haalbaar lyk nie, dan is dit ons menslike verstand en ons menslike redenasie wat sê dat dit ook nie by God moontlik is nie. En ons word beïnvloed deur ons menslike redenasie, ons menslike aspek wat sê dat sekere goed nie vir my moontlik lyk nie. Maar weet jy, daar's 'n skrif waar Jesus praat in Lukas, en hy sê dit wat by die mens onmoontlik is, is by God moontlik. Alles is by God moontlik, sê ander plek in die Bybel. En ek wil jou aanmoedig vandag dat jy nie beïnvloed sal word deur jou menslike gedagte, deur menslike omstandighede, met jou menslike wyse waarop jy werk en wat goed vir jou, dit wat vir jou onmoontlik lyk, dat jy nie daardeur beïnvloed sal word in jou geloof in God nie. Want by God is alle dinge moontlik. En ek wil jou aanmoedig dat as jy God gaan toelaat om die onmoontlike moontlik te maak in jou lewe, gaan jy soos daardie klein seentjie so opgewonde wees. Jy gaan vir mense vertel dat jou God die onmoontlik kan doen. En hy het dit reg deur die eeue het hy dit bewys. Hy is 'n God wat spesialiseer in die onmoontlike. Moenie dat jou omstandighede, moenie dat jou menslike lewenswyse en dit wat hierdie lewe na ons toe gooi, jou beïnvloed om te glo dat jou God nie dat dit by God nie moontlik is om enige ding te doen nie. By hom is alle dinge moontlik. En glo dit vanaand. Vat hoop. Glo in die Here en hy sal die onmoontlike vir jou moontlik maak.